Levitikus 16 vers 21 tot 22 sê: Hy moet albei sy hande op die kop van die bok lê en al die sondes en opstand van die Israeliete daaroor bely. Op die manier sal hy die volk se sondes op die kop van die bok lê. Dan sal hy die bok die woestyn injaag, gelei deur iemand wat gekies is vir die taak. Die man moet die bok in die woestyn agterlaat. So sal die bok al die sondes van die volk na 'n afgeleë plek wegdra. Die gebruik van die sondebok is so mooi simbolies van die werklikheid van wat God in Jesus Christus vir ons gedoen het. Nadat die sondeoffer gebring is vir die volk, het die hoëpriester sy hande op die kop van die tweede bok wat daar was geplaas en dan het hy simbolies sy sondes en die sondes van die volk oorgedra na hierdie bok toe. Daarvandaan dan nou die naam sondebok waarvoor ons so lief is in Afrikaans. Nadat die offer vir die sonde dan gebring is, is die sondebok in die wildernis ingelei sodat die mense kon sien dat hulle sonde nou van hulle af verwyder word. Hulle kon dan aangaan en skuldloos met vrymoedigheid in hulle verhouding met God leef. Sal dit nie vir ons ook goed wees om fisies te kan sien dat God in Christus ons sonde van ons verwyder het nie? Ons het nie die gebruik van 'n sondebok nie, maar ons het die kruis. En die kruis is nie net ons simbool van die vergifnis van ons sondes soos wat die eerste bok was wat geoffer is hierso nie, maar is ook die verwydering van ons sonde en skuld soos wat die sondebok hier 'n simbool was. Die kruis vat beide hierdie elemente saam in een simbool. Jesus was ons sondeoffer en ook ons sondebok. Hy het in ons plek sonde geword sodat ons kan wees die geregtigheid van God in hom. Ons kan leef sonder die las van skaamte en sondeskuld as gevolg van Jesus. Kyk vandag na die kruis en besef God het jou sonde van jou af weggevat. Dis verwyder van jou af en jy staan voor hom heilig en rein in die Lam Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U ons sondebok is. U het nie net vir ons sonde betaal nie, U het dit ook heeltemal van ons af verwyder. Ek leef sonder skuld en skaamte saam met U. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou tot volgende keer.